Voel jy vandag jy's nie goed genoeg nie? Voel jy dalk jy's nie slim genoeg nie, of mooi genoeg nie, of maar genoeg nie? Ek het vir baie, baie lank so gevoel. Ek is Venita. Ek is 46 jaar oud. Ek het 'n dogter, Logan, wat pragtig is en sy is 17 jaar oud. Ek het 'n seentjie, Bastion, hy is 10 jaar oud. Ek is getroud aan Pieter en hy is 'n finansiële adviseur en hy doen regtig baie goed. Hy is baie, baie suksesvol in sy besigheid. En ek het 'n besigheid saam met my ma gehad vir 20 jaar. Ons het 'n raamwerkbesigheid gehad en ons was baie, baie suksesvol. Maar met die pandemie het ons toe nou besluit ons maak die besigheid toe. En van toe af bly ek by die huis. En ek het begin minder waardig voel. Want nou ewe skielik het ek nie 'n besigheid nie. Ek het nie meer 'n inkomste nie. En ek moet nou my man in die oë kyk vir 'n inkomste. En dit het my verpletterd laat voel. En ek het nie gedink dit gaan so groot effek in my lewe hê nie, maar dit het. Nou, na 'n hele paar jaar, kan ek sien hoe Vader ons seën. My man is ongelooflik geseënd in sy besigheid en ek het eintlik nie nodig om te werk nie. Maar ek het toe op hierdie program afgekom wat nou obviously digitale bemarking is. En dit het weer vir my purpose gegee. Dit het weer vir my daai onafhanklikheid gegee. En weet julle wat, ek wil vir my kinders wys laat hulle op hulle ma kan staat maak en dat ek 'n rots vir hulle kan wees en 'n voorbeeld vir hulle kan wees van iemand wat nie opgee nie, wat weer my identiteit in Christus gekry het, waar ek voel ek is genoeg, ek is geliefd en daar is vir my 'n purpose in hierdie lewe. So ek wil julle inspireer. As julle dalk voel soos wat ek voel vandag, of gevoel het baie, baie kere in my lewe, druk in die kommentaar rots. Bel my of WhatsApp my, want ek kan hierdie geleentheid met julle deel. Ekskuus, daai kar raak verskriklik. Net om weer vir julle hoop te gee, want dit is 'n wonderlike geleentheid. En dit kan jou lewe verander. En ek het net besluit, ek gaan 'n nalatenskap vir my kinders los. En ek is besig om aan dit te werk. So as jy so voel, kommentaar rots, bel my by 082 448.